Wie van julle wil 'n beter jaar hê as verlede jaar? Hande op, hande op. Okay, ja. I mean, dit sal nie slim wees as jy vanmôre jou hand nie opgesteek het nie. Alright? Almal van ons wil. Almal van ons wil 'n beter jaar hê. Almal van ons wil 'n beter jaar wees as verlede jaar. En dis die hartseer ding, ongelukkig, dat in ons samelewing wil streef almal daarna om 'n goeie lewe te hê. Wat nie 'n probleem is nie. Almal van ons streef daarna om ons wil mooi dinge hê. Wat weer eens nie 'n probleem is nie. Ons streef daarna om net comfort te hê. Ons streef daarna om pret te hê. Ons streef daarna om gemaklikheid te hê. Wat niks fout is nie. Dis amazing. En dit behoort so te wees solank God net jou hart het. Dis nie 'n probleem om pret te hê nie. Dis nie 'n probleem om comfort te hê nie. Dis nie 'n probleem om goeie lewe te hê nie solank God net jou hart het. Maar hier is die tragedie wat ek agtergekom het, is dat mense ons settle vir die goeie lewe terwyl God eintlik vir ons 'n onbeskryflike beter lewe in gedagte het. Hoor mooi, ons settle vir 'n goeie lewe. Ons is happy met die goeie lewe terwyl God eintlik vir ons 'n onbeskryflike beter lewe in gedagte het. En daarom dink ek die sleutel gedagte vir vanmôre as ons gaan begin is, jy gaan moet van die goeie laat gaan om die beter te kan ontvang. Dis ons gedagte vir vanmôre. As jy 'n beter lewe wil hê, gaan dit beteken dat jy soms die goeie moet laat gaan. Om 'n beter lewe te hê, gaan jy moet ophou settle vir net die goeie lewe. Jy gaan moet ophou streef na net die goeie lewe wanneer jy weet dat God het eintlik vir jou 'n onbeskryflike beter lewe in gedagte.